Goeiemôre. Vandag het ek eie inisiatief geneem om nie die eie te veel in my oë te kry en dat dit al my grimering laat afsmeer nie. En ek het gevind regtig nou nog ons by die huis dat as 'n mens eie sny, is die heel beste manier om dit uit jou oë uit te kry om 'n duikbril te dra. En dit is ook mos nou immers naweek, so kom ons duik. Die enigste probleem is hierdie brille bevonk vir hy so klein bietjie my sig. So ek hoop nie ek sny nou my vinger raak nie. Maar ek weet definitief hier voor my is 'n ui. Nou vandag maak ek heerlike curry patats, my skoonma se curry patats met spek konfyt. Kan jy nou dink hoe lekker is die smaak van 'n soet curry patat met eie en knoffel, daai soutigheid wat daarby kom en dan die soet en sout van 'n spek konfyt daarmee saam. Jy kan hom soos 'n broodjie eet, nê? 'n Heerlike happie wat die gesin mee aan saam kan smil as jy hom in die middel van die tafel sit vir 'n voorgereg, maar dit is ook 'n ideale bygereg. Wat jy in 10 minute kan maak by die huis. Dit kan saam met braaikos gaan, dit kan saam met steak gaan, is heerlik. Of natuurlik 'n lekker curry wat jy in die pot sit. Goed. Oeh, hier is my my ui nou klaar gesny en ek tra nie. Kyk hoe fantasties is dit, wat 'n lekker boereraad. Nou weet ek, ek lyk soos 'n vleenier, maar dit is nie toevallig nie, want ek vind toe nou uit, ek het my broer in Japan nou net ge-WhatsApp en hy sê, o ja nie, hy ken vir kaptein Peer Gous, wat vanoggend hier gesit het op die geelbank. Hulle het saam die formasie gevlieg vir die president se inhuldiging. So dit was nou vreeslik lekker, my hart trek sommer so 'n punt vandag na my broer in Japan toe, want ek mis hom verskriklik baie, hy vlieg nou daar. En toe ek die vleenierstreepies sien vandag, toe is ek sommer ook in die wolke. Nou kyk gou mooi lyk hierdie patats. Hierdie is nou die eindproduk, nê? Naby aan die einde. Ek het hulle vooraf so klein bietjie gebraai en as ek hulle uithaal, nê? Hier kom nou, dis 'n opsionele premium pakket wat jy nou kan bysit, nê? Dan sit ek so 'n skeut room by. Veral nou vir mense wat se tongetjies bietjie sensitief is vir curry of vir warm goeders. En dan gee hom net daai ekstra oomf. Kyk hoe lekker romerig lyk daai. Ek hoop die kameras kan dit sien. Hierdie is jou eindproduk. En saam met dit gaan 'n mens dan nou, ek dink François, jy moet sommer nou gou kom proe voordat die tyd verby is. Ek gaan nou verduidelik presies hoe mense dit maak, is ontsettend eenvoudig, nê? Maar jy vat so 'n eers bekruip jy vir so aan en dan vat jy nou so skeut. Waar's jy? Mag ek bring? Nee, maar wag nou eers. Hou vas daai vinkie, nê? En dan sien jy hierdie, ek weet dit lyk snaaks. Jy sê dis bacon, wat? Spek konfyt. Spek konfyt. Bacon is dit soet? Is dit iets soet? Ja, die konfyt gedeelte is soet en dan die spek is sout en dan het jy nou die curry en die romerigheid van die daar's room in nê of ja, wat het jy gesê is dit room. Ja. Ons ken dit maar almal by die naam room. Dis maar die naam waarby dit gaan. Hoe lekker is daai smaake? Brand hy 'n bietjie? Is hy lekker? Nou ja, hierdie is 'n heerlike bykos. Dit is die eindproduk. Baie dankie. Moenie ek wil net vir jou sê, ek sal eerder dit eet as die vleis. Is dit? Wel, jy het dan nou jou vleis actually ook daarby, nê? So jy kan net dit eet as jy sou wou. Dis baie lekker. Ek gaan weer verdwyn. Gaan sit, lekker smil aan jou nahappie. Jennifer, ek los vir jou ook een, maar ek het nou net een virkie so. Goed, so julle, hierdie is hoe eenvoudig dit is. Ek gaan nou panne ruil, nê? En ek sit hom lekker hoog dat my botter kan smelt. En daar's drie basiese bestanddele: eie, patats en knoffel. En ons braai eers die eie en die knoffel saam met die curry en die kruie en dan sit ons die patats by, sit 'n deksel op laat hy stoom en as hy 'n bietjie droog raak, sit ek graag 'n skeut. Ja, maar ek het hierdie self bygesit, dis nie deel van my skoonma se resep nie. Het ek besef dis heerlik as jy 'n skeut muskadel bysit. Veral so nou in die wintermaande, dan gee hy net daai effense soetigheid. Hy maak hom so 'n bietjie dik en hy maak hom natuurlik heerlik vogtig in hierdie tyd. OK, so as die botter gesmelt het, vat ons die eie en dit gaan in.
Het julle geweet dat eie baie antioxidante in het en dat het baie goed is vir beendigtheid en glo dit of nie, jou hart. Almal dink altyd eie gee net geur, maar hy is actually baie dig nutrient dense, né? Daar's baie voedingswaarde ook aan 'n ei. Dan knoffel is ook nie deel van die oorspronklike resep nie, dis opsioneel, jy kan besluit of jy dit wil bysit. En dit is baie goed vir cholesterol en ook vir immuniteit bou in die winter, dit gaan by. En dan sit ek my curry en my komyn, jy kan hom eintlik soos 'n tipe van 'n risotto, kan jy alles bysit wat jy wil. Dit stoom heerlik lekker saam. My skoonma sal vir my oor die vingerstik as ek nie eers die curry mengsel bysit nie. Dit moet saam met die botter en die eie lekker braai. Ek het so 'n helfte sterk curry, helfte gewone curry daarby. En dan, waar is my oeie sy? Sodra dit lekker ingemeng is, ingeblend is, julle gaan nou hier heerlike geure ruik, kan ek die patats bysit, maar ek het nog 'n opsionele ekstra. En dit is 'n bietjie koriander en komyn, wat 'n mens gewoonlik oor jou biltong sit, maar julle sal nou onmiddellik die geure ruik in hierdie plek, dit is ongelooflik. Dan kom my patats by, ek stoom dit en jy bedien dit en almal gaan beïndruk wees met jou bykos of jou hoofgereg, wat jy saam met spek konfyt bedien. Geniet dit en volg sosiale media as jy